saam met ons mall toe. Let's go. Shopping in South Africa. Julle. Een ding is verseker, Suid-Afrika het die beste malls. Hierdie was die eerste keer wat ons by Fourways Mall was en 'n mall uitstappie kan nie begin sonder 'n Mugg and Bean uitstappie nie. Ek was baie tempted toe ek al hierdie koek sien en hulle het baked cheesecake vir my gehad, maar julle, ek het vir my gedra. Alles het vrek duur geword, maar as ek Mugg and Bean se pryse met ons koste in die UK vergelyk, julle, hierdie is vir ons UK mense baie goedkoop. En Kelly het vir haar 'n hele stuk koek by. Wat 'n peppermint crisp koek. Yep. Is julle, hierdie ding like vrek lekker. Overflowing, girl. So roomkoffie bestaan nie in die UK nie en ja, ek het maar vir die low carb breakfast gegaan, want ek weet wat kom. Ek kry daai koek jou onder, Kelly. Yes, I'm checking. Ja. And for my UK followers, only £12. En dan is dit tyd vir shop. Julle, Clicks was heel eerste op die lys. Ons het vir ure in daai Clicks rondgeloop. Ek het ook vir my 'n mooi rokkie geshop by Contempo, maar die klere in Suid-Afrika het vir my vrek duur geword. Ek kan nie dink dat ek vir 'n gewone no-name brand rokkie R600 voorheen sou betaal nie. En Edgars is net Edgars. Ek love Edgars. Dan het ek my niggie hulle almal gekry vir 'n lunch. Ons het so lekker gekuier, ek het nie een video geneem nie. So hier is al my niggies. En my tannie hulle. En daar's, waar's Ronaldie nou? Hier is daar. As julle mooi juwele wil hê, hier is die girl, Annabel. Ek gaan haar tag. En daar's die tannie. Die tannie ook. So Ronaldie verkoop daai Annabel sterling silver jewelry. Dis my niggie. Julle gaan volg haar op Instagram. Haar juwele is amazing. Ek gaan ook met julle share wat ek by haar gekoop het. Typo en Cotton On bly my gunsteling. Al het ons Typo in die UK, moenie vir my kom nie. Typo Suid-Afrika is net vir my beter. Die usual shops, Total Sport se gymbroekies bly die beste. Daar is nou maar net sekere goed van Suid-Afrika wat ek net nie kan vergeet nie. En ons het die middag afgesluit met 'n lekker gel pedi by Sorbet. Voor ons weer terug was na Monte Casino toe om weer 'n keer by Fire Room te eet. Julle, ek kan nie genoeg kry van Fire Room nie. Hierdie keer was dit saam met my beste hoërskoolvriendin wat ek al vir jare ken. Ons twee het saam ge 24/7 slave to the music gerave, gealles. Ons kom 'n baie lang pad. Spesiale aand, spesiale tyd en natuurlik weer 'n keer Fire Roll van Fire Room. As jy dit nog nie gehad het nie, hierdie is 'n moet as jy 'n sushi lover is. Volgende is ons spa day.